Die rede hoekom ek besluit het om hierdie oupa vertel storiekies te vertel is, want ek wil hê julle moet verstaan waar julle oorsprong vandaan kom, waar julle vandaan gekom het. Onthou, my bloed vloei ook in julle are. En omdat my bloed in julle are vloei, is daar een ding soos liefde. Ek is baie, baie lief vir elkeen van my kinders. Ek is baie lief vir elkeen van my kleinkinders. Ek is lief vir my hele familie. En dit is een liefde wat ek nie kan verklaar nie. Dit is maar net so, as julle een dag self een vrou kry, en julle kry kinders, dan sal julle verstaan. Nee, julle sal nie verstaan nie, maar julle sal ervaar hierdie ding wat ons noem liefde. En omdat ek julle lief het, meer as wat julle kan verstaan, en ek wil vir julle sê dat as julle ooit in die moeilikheid is, en ek is in staat om julle te help, sal ek bereid wees om my lewe te gee, om julle te kan help. Dit is die aard van 'n ouer se liefde vir sy kinders. En as 'n mens daardie liefde vir jou kinders het, dan wil jy ook hê hulle moet een ding verstaan. Dit is ons lewe op hierdie aarde is 'n baie beperkte tyd, né? Ek is nou 70 jaar oud. Ek onthou toe ek 'n kind was, het ek gedink 70 is vrek oud. Nou is ek 70. En ek voel nog soos wat ek gevoel het toe ek 30 was. Behalwe ek kan nie meer hardloop en spring en klim soos wat ek daai tyd gedoen het nie. Maar andersins voel ek nog dieselfde mens hier. Maar die dag gaan kom wat my lewe gaan oorwees. En ek weet nie watter dag is daardie dag nie. Dit kan enige dag wees. Dit kan vanaand wees, of dit kan môre wees, of dit kan oor 5 of 10 of 20 jaar wees. Ek weet nie hoeveel tyd het ek oor nie. Maar wanneer ek weg is, is ek nie weg nie. Want ek weet, ek behoort aan die Here. Ek weet dat hy het vir Jesus gestuur om vir my te sterf sodat ek kan aanhou lewe, sodat my lewe nie hoef op te hou en ek vir altyd geskei is van die liefde van Jesus nie, want hy het vir ons liewer as wat ek vir julle het. Ek kan dit nie dink nie, maar dit is waar. Hoe lief ek julle ook al het, Jesus het vir ons liewer as wat enige pa en ma hulle kinders kan wees. En as ons so lief is vir ons kinders en ons kleinkinders, dan wil ek julle eendag weer sien en ek wil julle altyd en altyd sien. En ek wil hê julle moet ook vir Jesus ken soos wat ek hom ken. En daarom gaan ek met elke storiekie gaan ek vir julle 'n klein bietjie van Jesus vertel en vir julle vertel dat Jesus het julle lief. Hy wil hê dat julle vir altyd en altyd moet lewe saam met hom. En saam met almal wat vir julle lief gehad het, en wat julle nou nog lief het. En maak nie saak of ons weet, dat ons een dag, gaan ons ons koppe neerlê, vir die laaste keer, maar ons lewens sal aanhou. En die beste plek waar ons kan wees, as ons lewens aanhou, is een dag in die hemel saam met hom. En ons hoef niks te doen om in die hemel te kom nie. Ons hoef nie te probeer om goeie mense te wees nie. Jy gaan nie, nie in die hemel kom as jy stout is, en wel in die hemel kom as jy soet is nie. Jy kan niks doen om in die hemel te kom nie. Al wat jy moet doen is om te aanvaar, dat Jesus het alles gedoen. En as jy Jesus vat vir jouself, is die grootste geskenk wat jy ooit kan ontvang, dan word daar 'n nuwe ding binne in jou gebore, en daardie nuwe ding, dit is jyself. En daar is 'n verhouding tussen jou en Jesus, as 'n verhouding tussen jou en God, en dan sal jy altyd bly lewe. Nou ek bid vir julle, dat julle by daai punt sal kom, om te glo wie Jesus is, dat hy is wie hy sê hy is, en dat julle ook, en dit hoef nie later te gebeur nie, het kan enige tyd in jou lewe gebeur, kan jy weet, ek behoort aan Jesus, en ek sal vir altyd saam met hom lewe. So dit is die rede ook, hoekom ek hierdie stories vertel. Ek gaan vir julle vinnig bid. Hemelse Vader, ek bid vir my kinders, ek bid vir my kleinkinders. Ek wil bid, Here, dat hulle ietsie sal verstaan van Jesus se liefde vir elkeen van ons. Dat elkeen van my kinders en my kleinkinders sal leer om 'n intieme verhouding met Jesus te hê.
zodat ons sy stem kan hoor, dat ons u stem kan hoor, en dat ons kan gehoorzaam wees aan u, en dat ons een liefdesverhouding met u kan hee. En dit wil ek bid vir elk een van my kinders, my kleinkinders, in Jesus naam, amen. Ek is lief vir julle.